Dis 'n mooi dagie buite. Divine, jy moet my vullisdrom vir my uitsit asseblief. Ja, laat hom, man. Die kos is amper gaar. Sit die ketel aan, man, ek is lus vir tee. Nee, kom maak self, my hande is vol. Hy sal nie eens dink om vir jou maak op die tee of breakfast te maak nie. Is Moedersdag. Elke dag moet myself afsloof met die kospotte of wasgoed of moet seker maak die krag bly aan sodat ons almal kan gemaklik lewe. Nie eens 'n dankie kry ekkie. Ja, is ons Moedersdag. Ek het iets vir mami. In die week se sak is daar mos 'n Al die opofferings en moeite wat ek insit, word nooit waardeer nie. Mami, kom gou. Hier's 'n chocolate. Speel jy alweer? Hier is die chocolate. O, oh, dankie. En ek het nog 'n poem vir mami geskryf. Luister gou hier. As jy nie iets weet nie, Google dit. As jy nie iemand ken nie, Facebook dit. As jy nie iets vind nie, roep jou ma. Happy Mother's Day, mami. Dis oulik. Maar ook iets met Jungle Oats. Sê jy ek is vet? Nee, mami. Dat gee vir mami krag om alles te doen wat mami doen. Sy het ook vir alles iets om te sê. Hallo? Hallo, auntie. Divine, gaan kyk haar, wie is daar buite? Yes. Wat is dit? Sorry om te pla. Kyk hier, ek is honger, man. Kan jy vir jou ma vra om iets om te eet, man, asseblief? Asseblief, my broer. Nee, sorry man, dis nie kosie. Leroy. Kyk hier. Wat maak jy nou hier? Ek het nêrens op te gaan nie. Kan ek maar inkom asseblief? Ja, wanneer laas het ek vir jou gesien? Jy het mos hier om die draai gebly nou. Jy het mos met hy swart koffie gery. Ja, ek het dit verkoop. Ons bly lankal nie meer hier nie. Nadat my ma dood is, ek slaap by 'n vriend se huis. Nou hoe het sy aangemaak? Sy het dan 'n lekker week gehad en het al die kroon gehad, my broer, heeltyd geparty. Jo, ek het 'n klomp mistakes gemaak, my broer. Baie met my vriende geparty en drugs gedoen, sien sy. Ek het nie geworry vir my future nie. My ma uitgevloek en sommer geslaan. Maar nou maar wat? Sy het altyd my die deur oopgemaak vir my en agter my gehallo. Ja, my broer. Sy is lucky om 'n ma te hê wat nog vir jou alles doen. As ek die tyd kon draai om net sorry te sê, sal ek, jo. Wat gaan nou hier aan? Hallo auntie. Auntie, ek weet auntie is nie my ma nie. Maar vandag sien ek haar voor my op Moedersdag. Ek wil net sê, ek is jammer. Jammer vir alles. Alles wat ek gedoen het. Vergewe my ma. Vergewe my, ek was dom geweest. Ek het dom besluite geneem. Vergewe my. Kom in. Kom in, my kind. Kom in.